Julle was so slim net. Nou julle het nou mooi vir juffrou gewys. Hoeveel was? 4 plus 5. Nou. Nou gaan jy vir juffrou pak 14 plus 5. Jy en jou maatjie saam pak gou vir 14 plus 5. Begin. Kyk hoe gou mooi. Daar's 10. 14 en jy moet nog 'n 5 bysit. Jy kry 10, 11, 12, 13, 14 en wat gaan jy nou bysit in 'n ander kleur? Sit dit gou by. Wat gaan jy nou bysit? Ja, hoeveel gaan jy bysit? 5. Jy het 14, jy moet 5 bysit, né? Baie mooi. Is jy besig om wat te pak? Die? Die 1? 10. Die 10. Onthou om jou rykie vol te maak, né? Skryf daai enetjie hierdie kant toe. Daar's sy. Baie mooi. Kyk gou of het jy 14? 14. Dis jou 10. Gaan jy aan 11, 12, 13, 14 en wat sit jy by? 1, 2, 3, 4, 5. Baie mooi. Julle om reg? Reg, jy het jou 10 en met jou 4 daarby is 14 en wat het jy bygesit? Wat het julle bygesit? 1. Hoeveel het jy bygesit van die blou is? 5. Jy het 5 bygesit. Baie mooi, baie mooi. Nou wie van julle kan nou vir juffrou sê? Ons het net nou gesê 4. Kyk gou-gou al die oogies vir juffrou. Ons het net nou gesê 4 plus 5. Hoeveel het dit vir ons gegee? Steek handjies op. Hoeveel was die 4 en die 5? 19. Nee, die 4 en die 5. Net die 4 en die 5 wat ons net nou gepak het. Hoeveel was dit? Ja? 9. Pragtig. Nou wie kan vir juffrou sê hoeveel is die 14 plus die 5? Evandrey? 19. 19. Nou watter verskil sien julle dan nou? Watter verskil sien julle tussen 4 en 5 en 14 en 5? Wat het jy eintlik gedoen? Wie kan vir juffrou sê? Wat het jy bygesit eintlik? Jy het 'n 4 plus 'n 5 gehad. Wat het jy eintlik bygesit? Wat jou een bordjie? Kyk gou-gou hierso, jou een bordjie was 4 4 die 4 rooi is, jy moet omdraai jou kleur, né? Nee? En jy het 5 bygesit. Dit was mos 9. Jou 10 moet almal in een kleur wees. Draai gou om vir juffrou. Daar's sy. Onthou die 10 is een kleur, né? Nee? Jy het 'n 4 en 'n 5 op jou een bordjie. Wat het jy eintlik bygesit? Wat het jy bygesit, Evandrey? Wys vir juffrou die bordjie wat wys 4 plus 5. Waar's jou bordjie wat wys 4 plus 5? Nee, die hele 2 se bordjie. Waar's die enetjie wat sê 4 plus 5? Wys vir my die bordjie. Die bordjie, die 10 bordjie. Wys vir my die bordjie wat sê 4 plus 5. Jy verander nou alles. Los hierdie soos hy was. Pak jou 5 uit. Ja, nee, jou 5 wat jy omdraai is mos 'n ander kleur, né? Pak uit jou 5. Reg, kom ons kyk, kom ons kyk. Baie mooi, baie mooi. Wat het jy hier? Jy het hom gehad, die 4 plus die 5, wat het jy bygesit? Die 10. Pragtig, dis baie slim, né? Jy het 4 plus 5 gehad en jy het net die 10 bygesit. Baie mooi. Wat het jy bygesit? Kan jy onthou? Wat het jy gehad? Die bordjie wat sê
4 plus 5, nê? Nee. En wat het julle net bygesit? 10. Die 10 bygesit. Goed. Ons gaan nou nog 'n voorbeeldjie doen.